Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, 'n gevaarlike vorm van geesteskuur. Pas op dat niemand julle as 'n buit wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie, volgens die oorlewing van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Kolossense hoofstuk 2 vers 8. Daar is 'n vorm van geesgenesing wat een van die mees effektiewe middele vir die kwaad is. Deur hierdie sogenaamde wetenskap word een persoon se denke onder die beheer van 'n ander gebring, sodat die individualiteit van die swakkere saamsmelt met die van die sterke. Een persoon voer die wil van 'n ander uit. Maar die sogenaamde wetenskap is gebaseer op valse beginsels. Dit is vreemd aan die natuur en gees van Christus. Dit lei nie na hom wat lewe en verlossing is nie. Die een wat ander se denke na homself lok, lei hulle om van die ware bron van hul krag te skei. In hierdie dae, wanneer skeptisisme en ongeloof so dikwels in 'n wetenskaplike gewaad verskyn, moet ons aan alle kante gewaak word. Deur hierdie middel mislei ons groot teenstander duisende en lei hulle gevange volgens sy wil. Die voordeel wat hy trek uit die wetenskappe wat betrekking het op die menslike gedagtes, is geweldig. Hier, slangagtig, sluip hy onmerkbaar in om die werk van God te korrupteer. Terwyl daar geglo word dat een menslike verstand 'n ander se wonderbaarlik beïnvloed, sluip Satan, wat gereed is om elke voordeel te benut, homself in en werk aan die regter en linkerhand. En terwyl diegene wat aan hierdie wetenskappe toegewy is, hulle tot in die hemele prys vanweë die groot en goeie werke wat hulle beweer daardeur verrig word, weet hulle min watter krag vir die kwaad hulle koester. Let op die invloed van hierdie wetenskappe, liewe leser, want die konflik tussen Christus en Satan is nog nie verby nie. Verwaarlosing van gebed lei mense om op hul eie krag staat te maak en maak die deur oop vir versoeking. In baie gevalle word die verbeelding geboei deur wetenskaplike navorsing en mense word gevlei deur die bewussyn van hulle eie kragte. Sny van julleself alles weg wat na hipnotisme ruik, die wetenskap waardeur sataniese agentskappe werk.